Frans Kook word nou aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill. Dag sê en hartelijk welkom by Frans Kook. Die Franse amandelkoekie is een van my allergunsteling lekkernye. Is natuurlijk beter bekend as 'n makaron en in Afrikaans is dit 'n amandelkoekie of 'n makrolletjie. Groot was my verbasing om te lees dat die Italiaaners was wat die makaron vervolmaak het. Dit was die Italiaans-gebore Franse koningin Catherine de Medici wat dit aan die Franse bekendgestel het. Sedert die 19e eeuw word 'n tipiese Paryse-styl makaron gebak met 'n ganache, botterroom of konfytvulsel tussen twee sulke koekies. Die soetgoed is effens klam en smelt maklik in die mond. In die Franse metode word eierwitte geklits totdat die meringue met stywe pieke vorm. Van daar af word gesifte, gemaalde amandels en gepoeierde suiker stadig ingevou totdat die verlangde konsekwentheid bereik is. Die Italiaanse metode behels die klits van die eierwitte met 'n warm suikerstroop om 'n meringue te vorm. Gesifte amandels en versiersuiker word ook met rou eierwitte gemeng om 'n pasta te vorm. Die meringue en amandelpasta word saamgemeng om die makaronmengsel te vorm. Aktrise, danseres en sangeres Danielle Retief kuier vandag in die Frans Kook-kombuis. Sy is hard besig om te repeteer aan die produksie Kat en Aap, wat eersdaags by die Vrystaat Kunstefees in Bloemfontein op die planke is. En sy het egter 'n breek gevat en deel vandag haar MEGA-MACARON met Turkse lekkers resep met ons. Hallo Danielle en welkom hier by Frans Kook. Vertel ons meer van Kat en Aap waarmee jy tans besig is. Hallo en vreeslik dankie, dis lekker om hier te wees. So Kat en Aap is 'n tweeman vertoning, dis ek en Roland van Gerike wat speel en ons speel 'n couple, so Jess en Martin wat eintlik nie in 'n verhouding behoort te wees nie en julle sal sien hoekom, want alwaar die verhouding gaan is oor hoe hulle mekaar kan uitoorlê, hoe hulle mekaar kan challenge en wat se dobbelary die volgende ding gaan wees tussen die twee. So dit is eintlik 'n baie toxic relationship, as ek dit so kan beskryf. En in die heel begin lyk dit asof hulle by 'n sielkundige sit en hulle praat oor hulle probleme, maar dan raak die toneelstuk net donkerder en donkerder. So is donker komedie, lekker snaaks, maar ja, op 'n paar keer moet die gehoor ook dink en gaan, okay, maar wat is eintlik aan die gang hier? So baie mystery wat lekker is. En ja, so ons is by die Vrystaat Kunstefees van 6 tot 9 Oktober en dit gaan ontsettend lekker wees om terug te kom by 'n fees en om saam met mense te kan wees en om 'n hele gehoor te kan vol hê. So ons sien baie uit. Ons het hom in Engels gedoen by die Gramstad fees en hy het verskriklik lekker gewerk. So ons is baie nuuskierig om te sien hoe hy in Afrikaans is. En dan andersins werk ek tans aan 'n projek Puna, die tweede seisoen vir Willie Estreys en vir Kijknet. Dis baie lekker, ek speel Shakira, lekker mal vrou, maar is altyd die beste rolle. En dan is ek ook besig by Mnet en Kijknet en Kie. Ek is een van die regisseurs vir hulle nuwe oorklankingsdepartement vir die Turkse reekse. En ek doen natuurlik baie stemwerk daar ook. So ja, die bedryf is lekker aan die gang. Nou, jy maak vandag vir ons jou mega makaron met Turkse lekkers. Waar het jy aan die resep gekom? Hoe ek op hierdie resep afgekom het? Okay, so, dit is nogal 'n kombinasie van al die kulture waarin ek baie geïnteresseerd is, want ek het, my eerste ding wat ek gekoop het toe ek in Parys, Frankryk land, was macaron, en ek spreek het so uit wat ek het daar gaan leer Frans praat in my kop, wil dit net nie anders sê nie. So ek het op die Champs-Élysées geloop en daar by een winkeltjie het ek vir my macaron gekoop en het was so lekker en ek wou dit net self maak en toe ek het self probeer maak, ek het gedink het gaan moeilik wees, maar het was toe glad nie, so ek was nogal geïnspireerd deur myself in daai oomblik, want oor die algemeen moet ek nie regtig aan 'n kombuis raak nie, maar ja, ek probeer. So, dis een rede hoekom hierdie resep my oog gevang het, en die tweede rede is natuurlik Turkse lekkers, Turkish Delight. Ek is wel geregisseer vir Turkse oorklankingsreekse, so ek is baie nuuskierig oor die kultuur, en het was my lekker om daai twee te kan kombineer, en met daai twee te kan speel. Wat het 'n mens nodig vir die resep? Reg, so die bestanddele wat ons benodig, heel eenvoudig, is 3 eierwitte, 55 gram strooisuiker, 1,5 teelepel rooswater, pink voedselkleursel, 100 gram amandelmeel, 195 gram versiersuiker, 600 ml vars room styf geklop, 55 gram ongesoute pistasjeneute fyn gekap, 250 gram vars frambose en dan 110 gram Turkse lekkers in 1 cm stukke gesny.
Hulle kan ons restaurante toemaak. Wat eet ons vanavond? Dis jou beurt om kos te maak. Hulle kan maar die krag afsny. Ag nee, alweer load shedding. Braai? Hulle kan ons ver uit mekaar hou. Gelukkig proe my kos soos my ma se kos. En my choppie soos my pa se braai. Maar hulle sal nooit die wonderlike smaak van Six Gun Grill kan wegneem, wat maaltye verander in meesterstukke. Dis hoekom Six Gun Grill enige maaltyd se beste vriend is. So ook Crown National, die tuiste van Six Gun Grill. Hoe maak mens? So maak mens. Voer 3 bakplate met bakpapier uit en gebruik 'n bordjie om 'n sirkel van ongeveer 18 cm op elke stuk papier te teken. Gebruik dan 'n elektriese klitser om eierwitte in 'n klein bakkie te klits tot sagte punte vorm. Voeg dan die strooisuiker geleidelik by en klits tot opgelos. Klits dan die rooswater en 'n bietjie voedselkleursel ook by. Meng die amandelmeel en versuursuiker in 'n groot bak. Vou die eierwitmengsel liggies in 2 sarsies in tot gemeng. Verdeel tussen die 3 bakplate en versprei liggies tot 2 cm vanaf die sirkelrand van die bakpapier. Tik die bakplate op die toonbank om die mengsel na die rand te versprei. En laat staan vir 30 minute om te rus. Voorverhit jou oond tot 150 grade en bak vir 45 tot 50 minute of tot ferm om aan te raak. Plaas dit aan een kant om af te koel. Plaas 1 macaron op 'n opdienbord. Skep room in 'n spuitsak met 'n geruffelde spuitstuk van 1 cm. Pyp die room oor die eerste macaron en sprinkel 'n derde van die pistasie oor. Hou 8 frambose uit en rangskik die helfte van die oorblywende bessies en 1 derde van die Turkse lekkernye oor die room. Plaas 'n tweede macaron bo-op. Herhaal die lae room, pistasie, bessies en Turkse lekkers. Plaas die laaste macaron bo-op. Bedek met die oorblywende room, oorblywende pistasie, die gereserveerde bessies en natuurlik die Turkse lekkers. Geniet dit! Baie dankie aan aktrise en danseres, sangeres Danielle Retief vir haar mega-macaron met Turkse lekkers resep. Baie dankie! Maak hom en plaas ons 'n foto op ons Facebookblad en laat weet ook vir ons hoe dit gesmaak. Onthou, hierdie resep en al ons ander resepte verskyn by www.franskook.co.za. Klets ook saam op ons Facebookblad, baie maklik, Frans Kook. Ons wag ook op jou resepte, want jy kan jou resep stuur aan resep by franskook.co.za. Ek het goeie nuus vir julle. As ons jou resep vir die Vrydag Frans Kook gebruik, dan wen jy 'n wonderlike Six Gun Grill geskenkpak. Want op Vrydag kom maak ons luisteraars ons kos hier op Frans Kook. Dan het ons nog 'n groter verrassing vir jou. Stuur vir ons 'n resep met Crown National se produkte as bestanddeel en jy staan 'n kans om R1000 se Crown National produkte te wen. Glad nie te versmaai nie. So stuur sommer nou daardie lekker resepte van julle aan resep by franskook.co.za. Môre is natuurlik my beurt om my gunsteling gereg van die week te deel en ek maak vir julle blou bessie en vye bladjang wat ons dan ook in my hoender en vye wellingtons gaan gebruik. Tot dan, my naam is Frans Swart. Lekker kook. Frans Kook is aangebied deur Crown National, tuiste van Six Gun Grill.